Broeders en susters, die fotum is altyd 'n oproep om aanbidding. Ons baie keer verklaar in wie se naam ons hier by mekaar is en wie ons is. En ons doen dit vanoggend met die woorde uit Psalm 95 vers 6 en 7 met die klem vanoggend op eer betoon. Maar die ander elemente is ook daar. Na die fotum antwoord die Here ons met sy seën en dan sing ons direk na die seën sonder verdere afkondiging woorde uit Openbaring 4 en 5, naamlik skrifberuiming 60. Dit is in ons groen psalmboeke tema 1-2. Ons gaan al die verse sing. Dit gaan weer om aanbidding en wie God is en wie ons is. Maar kom ons staan nou almal saam vir die fotum. Ons val in eerbetoon neer voor U. Ons buig ons kniel voor U, die Here, ons Skepper. U is ons God. En ons is U volk, U skape, U kudde, deur U hand versorg. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Jesus Christus, ons Here, deur die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Broeder en suster, wat is die kern, die samevatting, wat jy glo oor God en sy werk? Daarop antwoord ons almal deur in die hart te bely. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel ondergaan het, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom te oordeel, die lewendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergifnis van sondes. Ek glo aan die opstanding van die liggaam. En ek glo die ewige lewe. Amen.
Broeder en suster, waaruit ken jy jou ellende en jou sonde? Wat ook tegelijkertijd dan 'n maatstaf is vir goeie werke, vir 'n lewenswyse wat vir God reg en aangenaam is. Waaruit? Ons ken dit uit die wet van God wat saamgevat is in die 10 gebooie. En hoewel hierdie wet vir alle mense geld, want moord en leuns en diefstal, al die dinge dit bly verkeerd, of jy gelowig is of nie, gee dit God dit opnuut, veral vir gelowiges. Hulle wat verlos is deur sy seun en nuut gemaak word deur sy gees. Kyk wat is die opskrif van Exodus 20, en dit is 'n Ou Testamentiese taal, wat gesê word, julle is verlostes. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis, uitgelei het. En luister wat daarop volg. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Dis die eerste gebod. Tweede, jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here, jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders aan die kinders besoek, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. 3de gebod, jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. 4de gebod, gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae wat jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. 5de gebod, eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. 6de, jy mag nie doodslaan nie. 7de, jy mag nie egbreek nie. 8ste, jy mag nie steel nie. 9de, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En die 10de gebod, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Hoe graag wil ons nie doen wat die Here van ons vra nie? En hoe ver skiet ons tekort? En kom ons sing nou Psalm 40 vers 3 en 4, waar ons eintlik dan die verwondering uitspreek vir die Here se groot verlossingsdade aan ons. En dat hy nie uiterlike offers vra nie, maar dat ons luister wat hy sê en sy wil doen. En dan sing ons, wat u vra, wil ons van ganser harte doen. Ons sê daar die Here, maar ons wil dit graag doen, en ons bied onsself aan hart en hande as 'n gewillige offerhande. 2 wonderlike strofes, 2 verse van toewyding, 40 vers 3 en 4, waarna ons saam bid.
Here, hier diep binne-in waar liefde en ywer vir u brand, dra ons u heilige wet. U skryf u wet op die tafels van ons hart. U Gees werk in ons dat ons vyande is van wat verkeerd is en verlang na wat reg is. Maar ons lewe steeds in 'n gebroke, stukkende wêreld. En elkeen van ons is nog steeds op pad. Ons wil en kan soos verlostes lewe. Maar terselfdertyd wil ons soms nie. En kan ons daarom ook nie. Daar is nog soveel sonde, soveel duisterheid wat in ons oorbly. Hemelse Vader, lei ons tog deur u woord en deur u Gees om al hoe meer soos u geliefde kinders op te tree. En ons bid dit spesifiek vir hierdie jaar, hierdie nuwe jaar, dat dit 'n jaar sal wees waarin ons sal groei in u genade, al hoe meer die beeld van Christus sal vertoon, al hoe meer die vrug van die Gees sal vertoon, liefde, blydskap en vrede en geduld en vriendelikheid en goedheid, getrouheid en sagmoedigheid en selfbeheersing. Ons dra vanoggend aan u troue sorg op familie en vriende wat vir ons dierbaar is, veral medegelowiges, ons broers en susters in die Here. Baie van ons kon die afgelope maand natuurlike bande versterk. Ons bid dat u seën op ons dierbares sal rus en dat u hulle in die holte van u hand sal beskerm in die nuwe jaar. Bo dit alles bid ons dat hulle sal groei in die kennis en die genade van ons Here en Verlosser, Jesus Christus. Bind ons so saam in die gemeenskap van die geloof. Ons wil ook vreugde en smart deel met hulle wat u op ons pad plaas. Ons bid vir mede-lidmate wat in hierdie tyd dit moeilik het. Hou hulle staande, Here. Gee tog uitkoms. Maar ook ander wat u op ons pad plaas, mag hulle vertroosting in u vind. Gebruik ons tog as lig, om as helder lig te skyn, om 'n kanaal te wees van die geloof en die hoop en die liefde wat u gee aan almal met wie ons te doen kry. Ons harte gaan vanoggend ook uit na die mense wat die samelewing miskien vergeet, maar wat u nooit vergeet nie. Persone wat in die privaatheid van huise misbruik word of verwerp word, soldate op die slagvelde van die wêreld, ook in hierdie tyd, gemeenskappe ver van hoop en ver van die lig van die evangelie, miljoene mense in tronke en in inrigtings waar hulle van die samelewing vervreemd is en aan die genade en die sorg van ander mense oorgelaat word. O, laat die boodskap van hoop en liefde en geloof in ons enigste saligmaker hulle bereik en vir hulle in eensaamheid of moeilike omstandighede en in gevaar dra. Berei vir u ook daar lof. Verbreek die werke van die Satan, o Here, en laat uiteindelik die volheid van u ryk kom waar daar nie eensaamheid is nie, nie pyn, moeite, verdriet of verwerping nie. Verbreek ook die raad van almal wat planne teen u en u woord beraam, as ook die getuienis, wil u dit verbreek van hulle wat doelbewus u evangelie verdraai en verwerp en twyfel in die harte van u kinders wil saai. Ons sidder om aan u oordeel te dink, maar ons troos is dat u oordeel u kinders sal bevry.
Ons Hemelse Vader, ons bid vanoggend spesifiek vir die synode wat hierdie week plaasvind. Lei elke afgevaardigde om eerlik en opreg te luister na u woord en dit met wysheid op verskeie sake toe te pas, tot opbou van u kerk en tot eer en verheerliking van u naam. Verbreek tog alle sondige partyskappe en laat ons eenheid in waarheid vind en uitleef. Ons gaan nou luister na u woord. Daar is soveel struikelblokke wat keer dat ons werklik hoor wat u sê. So beperkings van taal, beperkings by die voorleser en prediker, moontlike steurnisse rondom ons eie beperkte aandagspan, beperkings binne ons wat maak dat ons nie mooi luister of wil luister nie. En tog is die wonder, u kan deur u gees ons verby en oor al hierdie hindernisse dra, en wil u dit vanoggend weer doen, en Here, hier en oral waar u woord verkondig word. U dienaars luister, Vader, u kinders luister. Amen. Broeders en susters, in die gereformeerde erediens is daar 'n plek vir selfstandige skriflesing, afgesien van die deel wat met die oog op die prediking gelees word, en dit word in sommige kerke vandag ook nog so onderhou. Selfstandige skrifprediking en dan die woordbediening uit 'n skrifgedeelte. Nou, ons gaan 2 skrifgedeeltes lees, afgesien van Prediker 11, waarop ons in die preek fokus. Tog staan hierdie 2 skrifgedeeltes ook nie heeltemal los van die preek vanoggend nie. Ek sal ook in die preek daarna verwys. Kom ons lees eers uit Lukas 12 van vers 13 af. Lukas 12 vers 13, ons lees uit die 2020 vertaling. Iemand uit die skare het vir hom gesê, Meester, sê vir my broer om die erfenis met my te deel. Maar hy antwoord hom, mens, wie het my as regter of bemiddelaar oor julle aangestel? Toe sê hy vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir elke vorm van gierigheid, want 'n mens se lewe word nie bepaal deur die oorvloed van besittings nie. Daarna het hy vir hulle die volgende gelykenis vertel. Sekere ryk man se plaas het 'n goeie oes opgelewer. Hy het homself toe afgevra, wat moet ek doen? Want ek het nie plek waar ek my oes kan opgaar nie. Toe sê hy, dit is wat ek sal doen. Ek sal my skure afbreek en groter skure bou. Daarin sal ek my graan en my goedere opgaar. Dan sal ek vir myself sê, mens, jy het baie goed opgegaar vir baie jare, ontspan en wees vrolik. Maar God het vir hom gesê, jou dwaas, vannag nog sal jou lewe opgeëis word, en wat jy bymekaar gemaak het, aan wie sal dit dan behoort? So gaan dit met iemand wat vir homself skatte bymekaar maak en nie ryk is in God nie. Hy het toe vir sy disippels gesê, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle sal eet, of wat julle oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Die lewe is tog belangriker as kos en die liggaam as klere. Let op die kraaie, hulle saai nie en hulle maai nie, en het nie 'n stoorkamer of 'n skuur nie, tog sorg God vir hulle. Hoeveel meer is julle nie werd as die voëls nie? Wie van julle kan deur om te bekommer 1 el by sy lewe, of kan vertaal word as lengte, voeg? As julle nie eers so 'n klein dingetjie kan regkry nie, waarom bekommer julle oor die res? Let op die wilde narsings, hoe hulle groei, hulle swoeg nie en hulle spin nie, maar ek sê vir julle, self Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle geklee nie. As God die gras van die veld, wat vandag nog daar staan en môre in 'n oond gegooi word, so klee, hoeveel te meer vir julle, klein gelowiges? Moet ook nie soek na dit wat julle moet eet of drink of daaroor besorg wees nie. Dit is immers dinge waarna die nasies van die wêreld soek, maar julle Vader weet wat julle nodig het. Soek eerder sy koninkryk, en hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moenie bang wees nie, klein kindertjie, want julle Vader het dit goed gevind om die koninkryk aan julle te gee. Verkoop julle besittings en gee vir liefdadigheid.
maak vir julle beursies wat nie vergaan nie, 'n onuitsputlike skat in die hemel, waar 'n dief nie kan bykom en geen mot kan verniel nie, want waar julle skat is, daar sal ook julle hart wees. Laat julle heupe omgord wees en julle lampe aan die brand. En wees soos mense wat vir hulle eienaar wag om van die bruilofsfees terug te kom, sodat hulle wanneer hy tuis kom en klop, dadelik vir hom kan oopmaak. Gelukkig is daardie slawe vir wie die eienaar wakker aantref wanneer hy terugkom. Amen, ek sê vir julle, hy sal sy gordel vasmaak, hulle vir ete laat aanleun en hulle kom bedien. En as hy in die tweede of derde nag waar kom en hulle so aantref, gelukkig is daardie slawe. Maar dit moet julle weet, as die huiseienaar geweet het op watter tydstip die dief kom, sal hy nie by die huis laat inbreek het nie. Wees julle ook gereed, want die seun van die mens kom op 'n tyd wanneer julle dit nie verwag nie. Kom ons lees tot so ver uit Lukas, en dan lees ons uit Jakobus, 'n baie bekende gedeelte. 4 vers 13 tot 17. Kom nou julle wat sê, vandag of môre sal ons na hierdie of daardie stad gaan en 'n jaar daar deurbring en handel dryf en wins maak. Julle weet nie eers wat môre gaan gebeur nie. Hoe is julle lewe dan? Dis maar net 'n miswolkie wat vir 'n kort tydjie verskyn en dan weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Here wil en ons nog leef, sal ons dit of dat doen. Maar nou spog julle in julle hoogmoedige optrede. Sulke gespog is verkeerd. As iemand weet om die goeie te doen en dit nie doen nie, is dit vir hom sonde. Ons lees dan tot so ver. Kom ons sing nou Psalm 103. 2 strofes wat ons gaan sing bevat 'n teestelling. Vers 8 aan die een kant ons verganklikheid, mense soos 'n blom van die veld wat nou daar is en dan weg is. En aan die ander kant vers 9 die oneindige genade van God, sy bestendige trou wat oorgeslagte duur vir die wat hom lief het. Kom ons sing dan 8 en 9 van Psalm 103. Prediker 11, kom ons lees Prediker 11. Stuur jou graan oor die water, want na baie dae kan jy dit terugkry. Gee deel aan 7, selfs aan 8, want jy weet nie wat 'n ramp op die aarde sal gebeur nie. As die wolke vol reën is, giet hulle dit uit op die aarde, en as 'n boom val,
na die suide of die noorde, waar die boom moet val, daar sal dit val. Wie die wind dophou, sal nie saai nie, en wie na die wolke kyk, sal nie oes nie. Soos jy nie weet, watter weg die gees volg in die gebeente binne die buik van 'n swanger vrou nie, net so ken jy nie die werk van God, wat hy alles doen nie. Saai jou saad in die môre, en laat in die aand jou hand nie rus nie, want jy weet nie watter een gaan slaag nie, hierdie of daardie, en of beide goed sal wees nie. Soet is die lig, dit is goed vir die oë om die son te sien. Ja, as die mens baie jare leef, dan moet hy hom in hulle almal verheug, maar hy moet onthou dat die donker dae kom, dat dit baie gaan wees. Alles wat kom is sinloos. Verheug jou jongman in jou jeug. Jou hart moet jou vrolik maak in jou jong dae. Volg die paaie van jou hart en waarin jou oë jou lei, maar weet oor al hierdie dinge sal God van jou voor die gereg bring. Weer kwelling uit jou hart en hou lyding weg van jou liggaam, want die jeug en die bloei van die lewe is sinloos. Geliefde gemeente, môre, die dag van môre, die toekoms, dis waarop ons gewoonlik fokus by die aanbreek van 'n nuwe jaar. Ou jaar kyk ons terug, die nuwe jaar kyk ons vorentoe. En vanoggend stel die woord van God vir jou voor die vraag: hoe benader jy die toekoms? Ons praat nie vanoggend oor die verdere toekoms nie. Ons weet dit is vas en seker. Elkeen wat aan Jesus Christus deel het, deur 'n ware geloof, het 'n erfenis wat bewaar word in die hemel en wat vas en seker is. Daarvan kan ons baie seker wees. En dit was opnuut die boodskap van Kersfees. Christus het gekom om sondaars te red en aan sondaars die lewe te gee, die lewe tot in ewigheid. Maar ons praat hier van die onsekere toekoms hier op aarde, wat die jaar 2026 vir jou en vir my mag inhou. Hoe benader jy die onmiddellike toekoms? Of 'n jaar, volgende 10 jaar. Prediker 11 vers 1 tot 6 handel oor die risiko's, die onsekerhede van die toekoms. En in hierdie gedeelte kom 3 dinge na vore. Die eerste is: wees nederig. Want alle menslike planne is voorlopig, tentatief. Dis nie te sê dat jy of jou geliefdes nog hier op aarde sal 'n nuwe jaar beleef nie. Ons het verlede jaar weer gesien hoe onverwags en skielik die Here iemand kan wegneem. Enigeen van ons kan vir jaar baie siek word, of in 'n ongeluk kom, of mense naby aan ons kan weggeneem word. Baie dinge kan gebeur ook in die wêreld. Kyk, oorlogswolke pak gewoonlik geleidelik saam, maar 'n werklike oorlog kan baie skielik kom. Natuurrampe kom gewoonlik baie onverwags. Prediker 11 vers 5: soos jy nie weet wat die weg van die wind is nie, of hoe die gebeente in die skoot van 'n swangere is nie, net so weet jy nie die werk van God wat alles doen nie. Ons weet nie wat die Here vir jaar op ons pad gaan bring nie. Sy gedagtes is nie ons gedagtes nie, en sy weë is nie ons weë nie. Lees soos in Jesaja 55. Dis 'n totale oorskatting van onsself, as ons aangaan en beplan en dinge bymekaar maak, asof ons ewig hier op aarde in hierdie bedeling gaan leef. Jesus vertel die gelykenis van die man wie se plaas 'n groot oes opgelewer het.
Dit het nou gelees. Het groot planne gehad. Sy boerdery uit te brei en dan die lewe te geniet. Hy het gedink hy het baie besittings vir baie jare bymekaar gemaak. Maar God het vir hom gesê, jou dwaas, vandag nog gaan jou lewe van jou opgeëis word en sal dit wat jy bymekaar gemaak het aan 'n ander behoort. Meermale in die Bybel lees ons, die mens is soos gras en soos 'n veldblom. Wanneer die son kom en die wind, en dan Jesaja praat daarvan, as die asem van die Here, as dit daarop blaas, dan verdorp dit, dan vergaan dit. Selfs nog dieselfde dag. Jakobus gebruik die beeld van waterdamp van 'n miswolkie. Julle weet nie eers wat môre gaan gebeur nie. Hoe is julle lewe dan? Dis maar 'n miswolkie wat net vir 'n kort tydjie verskyn en dan weer verdwyn. Geslagte kom en geslagte gaan. En wie sal werklik agterna onthou wie ons was en wat ons gedoen het? Gee 10 jaar, 20 jaar, 50 jaar, 100 jaar. En niemand sal meer eers jou naam onthou of noem nie. Dit is die werklikheid. Die boek Prediker se boodskap is, ons moet voluit lewe, want hier op aarde kom alles tot nietigheid. Alles te vergeefs, sê sommige vertalings. Alles hier onder die son is vergeefs, en dan die woord wat gebruik word letterlik is 'n asemteug. Jakobus noem dit hoogmoed, groot pratery, as ons aangaan asof hierdie aardse bestaan van ons permanent is. Kom nou julle wat sê, vandag of môre sal ons na hierdie of daardie stad gaan en 'n jaar daar deurbring en handel dryf en wins maak. Julle spog in julle hoogmoedige optrede. Sulke gespog is verkeerd. Julle moet eerder sê, as die Here wil en ons nog leef, sal ons dit of dat doen. Teenoor hierdie hoogmoed en groot pratery, die nederige erkenning, as die Here wil en ons nog leef. Laat dit ons lese wees hierdie jaar, broeder en suster, as die Here wil, van Latyn Deo volente, afgekort as DV. Trouwens, dit is die woorde, jy kan dit maar gaan kyk, wat jaarliks op ons gemeente se jaarprogram staan, as die Here wil. Oor alles wat ons is en doen en het, staan geskrywe, julle is reisigers, wat maar net deurtrek deur hierdie wêreld. Julle is op pad na 'n ewige, vaste erfenis, wat die Here vir julle bestem het. Al julle planne hier op die reispad is voorlopig, as die Here wil. Is onsekerheid oor die toekoms 'n rede om besorg te wees? Dis die tweede saak wat in Prediker 11 na vore kom en aan die orde kom. Aan die einde van die hoofstuk wat ons gelees het, waar jong mense aangespreek word, is die boodskap, weer kwelling uit jou hart. Hou kommer uit jou hart uit. 'n Groot deel van ons lewe word in beslag geneem deur kommer. Hoe gemaak as die ouderdom kom? Dit wat in Prediker 12 beskrywe word. Die boodskap is, moenie daaroor bekommer nie. Sal ek, waar dit van toepassing is, my gesin kan versorg? Wat sal gebeur as ek my werk verloor, of my klandisie verloor, of my aftreegeld opraak? Wat sal ek eet, of wat sal ek drink, of wat sal ek aantrek? In die woorde wat Jesus gebruik. Die Here sê, moet nie daaroor bekommer nie. Bekommernis oor die toekoms, oor die dag van môre, kan ons snags laat wakker lê en bedags soveel energie van ons neem, dat ons min gedoen kry. Kan ons dit passief maak, want heeltyd dink jy, sê nou dit gebeur, sê nou dit gebeur, of sê nou dit gebeur.
Prediker 11 vers 4, wie die wind dophou, sal nie saai nie. En wie na die wolke kyk, sal nie oes nie. Waarom sal daar geen oes wees nie? Of geen gesaai wees nie? Omdat jy heeltyd net vaskyk teen die ongunstige omstandighede en dan niks doen nie. Bekommernis bring ons nêrens nie. Dis teenproduktief. Dit los geen probleem op nie. Luister wat sê ons Here Jesus, moet julle nie bekommer nie oor die dag van môre, want môre sal hom oor homself bekommer, elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Om jou te kwel, help nie. Maar dis nie al nie, dis ook kleingelowig. Dis optrede soos van 'n ongelowige. Luister wat sê die Here Jesus daarvan, dis alles dinge waarna die heidene of die volkere, die nasies soek. Ons is nie heidene nie. Ons het ter wille van Jesus Christus, 'n hemelse Vader, julle hemelse Vader, sê Jesus, weet tog wat julle nodig het. En dis waar ons rus vind in 'n onsekere toekoms. In die sorg van ons hemelse Vader. Ons Vader ter wille van Jesus Christus, wat ons met alle goeie dinge versorg, alle kwaad van ons afweer, of tot ons bes wil beskik. In plaas van te bekommer, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en alles, waaroor jy so bekommerd is, sal vir jou bygevoeg word. Pas om te bekommer, ja, maar dalk op 'n ander manier vir jou bygevoeg word, as wat jy wou hê. Maar wat goed is, sal jy die hand van jou hemelse Vader ontvang. Wees oor niks besorg nie, skryf die apostel Paulus aan die gemeente van Filippi. Oor niks staan daar. En dan is dit 'n opdrag, moenie besorg wees nie. En hoe is dit moontlik? Weereens, deur op God die Vader te let en alles aan hom oor te gee. Wees oor niks besorg nie, ken dit, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking en met danksegging bekend word aan God. En dan volg die heerlike belofte, en luister, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en julle sinne wag hou, of sal julle harte en sinne bewaar in Christus Jesus. Dit dan die tweede punt van vanoggend, broeder en suster. Met 'n jaar vol sekerhede, onsekerhede wat voorlê, kan ons rus vind in ons hemelse Vader se sorg, met 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Hierdie vrede gaan menslike begrip te bowe, want kyk, hoe onlogies klink dit. Juis ons wat weet hoe tydelik alles is, vind rus by God. Ons wat ons verganklikheid besef, en eintlik beangs moet wees, word deur God se vrede bewaar. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. En nou, selfs al sou ongelowiges dit nog verstaan het, dat jy rus vind in iemand wat alles bepaal, dan is daar nog 'n ding wat hulle nie kan begryp nie. Ware rus en vrede beteken nie fatalisme, 'n noodlots geloof nie. Dis wat 'n mens sou verwag. 'n lydelike, passiewe wag, dat dit nou maar moet gebeur wat moet gebeur. Ons kry hierdie fatalisme tipies by moslems, wanneer hulle sal sê, inshallah, wat beteken, dis God se wil, as God wil, met die gedagte, ek kan tog niks daaraan doen nie. Amper iets soos ons ook ken met eis. Die uitdrukking inshallah klink eintlik baie soos ons as Christene sal sê, DV, Deo volente, as die Here wil in ons lewe. Maar die vrede wat ons vind in God se beskikking, vrede wat menslike verstand te bowe gaan, is baie meer as inshallah.
Hierdie vrede maak die ware gelowige juis aktief, maak ons werkend, besig. Dit in die derde plek, ons is aktief besig in ons hemelse Vader se diens. Een van die bekende uitsprake in die boek Prediker, vind u in hoofstuk 9 vers 10, alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met al jou mag, ons ou vertaling, of doen dit met oorgawe. En hier in Prediker 11 word dit eintlik verder uitgewerk, hierdie, doen dit met al jou mag. Hier word dit verder uitgewerk as ons geleer word hoe om risiko's te bestuur in die lig van die onsekerhede van die lewe. Vers 1. Stuur jou graan oor die water, want na baie dae sal jy dit terugkry. Letterlik staan hier, gooi, werp jou brood op die water. So, is nie altyd duidelik waarna hier verwys word spesifiek nie, daarom is daar verskillende vertalings, maar eintlik is die bedoeling duidelik. Eintlik is die bedoeling duidelik en kom het al die vertalings op dieselfde neer. Naamlik dat jy moet leer om weg te gee, te laat gaan, voordat jy wins kan verwag. Ons 2020 Bybelvertaling verstaan die vers as 'n verwysing na die uitvoer van graan op 'n graanskip, op 'n vragskip. Jy laat dit oor die oppervlakte, letterlik die aangesig van die water gaan, met die verwagting dat jy dit na 'n sekere tyd in 'n ander vorm weer sal terugkry. Ons weet byvoorbeeld dat koning Salomo skepe uitgestuur het om goud in Ofer te koop. Jou brood op die water, jou graan op die water, jy werp jou brood op die water, jy laat gaan die graan, dis 'n waagstuk, want die skepe kan in 'n storm vergaan. En wanneer jy so handel dryf, doen jy dit nie in oormoed of in hoogmoed nie. Dit is waarteen Jakobus waarsku. Jy doen dit met die besef, as die Here wil, net as hy wil, sal dit slaag. Jy neem 'n berekende kans, omdat jy weet, die toekoms is in jou Vader se hande. En nou kan ons dit op baie terreine toepas. Jou geld, jou talente, jou vernuf, jou kragte, jou tyd. Enige iets wat jy eintlik nodig het om self 'n bestaan te maak. Wie nie waag nie, sal nie wen nie. En jy waag met verantwoordelikheid, omdat die toekoms in jou Vader se hande is. Kyk ook na vers 2, waar dit gaan oor die verdeling van risiko's, juis omdat jy weet, die toekoms is onseker. Boodskap is daar, moenie roekeloos wees nie, moenie hoogmoedig wees en al jou geld op een plek belê nie, al jou eiers in een mandjie plaas nie. Verdeling van jou risiko's is juis 'n erkenning dat die toekoms nie in ons hande is nie. Daar staan gee deel aan 7, selfs aan 8, want jy weet nie wat 'n ramp op die aarde sal gebeur nie. Nou die getal 7 en 8 is simbolies. 7 staan vir die volle getal. Verdeel jou risiko's ten volle, sover jy dit as mens kan doen. Maar eintlik moet jy nog verder gaan. Ons moet meer as die normale, meer as die volle voorsorg neem. Nie 7 plekke belê nie, maar 8. As jy jou graan oor die water stuur, moenie al jou skepe op een ekspedisie uitstuur nie, want hulle kan almal vergaan in een storm. Stuur hulle uit 1-1, stuur hulle uit volgens plan. En weer, soos in vers 1, geld dit nie net vir stoffelike dinge nie. Geld vir ander dinge in die lewe, jou tyd, jou kragte, jou vriendskappe. Jy weet, broeder en suster, die lewe is vol platgeslaane mense, wat net vir een saak, vir een ideaal, of vir een persoon geleef het, en toe gebeur iets wat dit verydel het. Laat vir een mens geleef, een vriend, kind, selfs eggenoot,
en toe sterf die persoon, en toe is daar niks meer om voor te lewe nie. Juis ons wat sê, as die Here wil, weet dat die ondenkbare kan gebeur. Die ondenkbare kan gebeur dat die aandelemark baie ver val. Of dat daar 'n oorlog kom. Of 'n ongekende pandemie uitbreek. Dit het ons geleer. Of dat jy baie siek word. Gee deel aan 7, selfs aan 8, want jy weet nie wat 'n ramp op die aarde sal gebeur nie. En dan vers 6 van ons skrifgedeelte. Saai in die môre jou saad en laat in die aand jou hand nie rus nie, want jy weet nie watter een gaan slaag nie, hierdie of daardie en of beide goed sal wees nie. Dit sê eintlik dieselfde as vers 1 en 2, werk vroeg en werk laat. Werk in jou jeug, maar pak ook dinge aan as die skadewees begin rek. Werk in gunstige tye, maar ook as dit ongunstig is. Want jy kan nie seker wees wat werklik sal slaag nie. Hier in Prediker 11 is geen sprake van 'n passiewe aanvaarding van jou lot of van luiheid nie. Al is ons toekoms in die hand van ons hemelse Vader, wil hy hê dat u en ek verantwoordelikheid sal neem. Ons moet werk en beplan asof die toekoms in ons hande is. Waag, berekende kanse, verspreiding van risiko's. Ons weet mos, die lewe op hierdie aarde is onvoorspelbaar. Spreuke 26 vers 13. Die luiaard wat met die verskoning kom dat die lewe te vol risiko's is. Luister, die luiaard sê, daar's 'n jong leeu in die pad, 'n leeu ergens op die dorpspleine. Spreuke 6 hoor ons, gaan kyk na die muur, luiaard, kyk hoe hy werk en leer by hom, hy wat nie 'n aanvoerder, opsiener of heerser het nie, berei in die somer sy kos voor, versamel die oestyd sy voedsel, hoe lank nog luiaard sal jy bly lê, wanneer gaan jy opstaan uit jou slaap, bietjie slaap, bietjie insluimer, bietjie hande vou om uit te rus, dan kom soos 'n rondloper jou armoede daaraan. As Here Jesus het met die oog daarop dat hy terug sal kom, op 'n tyd wat ons nog nie verwag nie. Die gelykenis vertel van die waaksame slaaf, ons het dit gelees. Die groot boodskap is, gelukkig is daardie slaaf wie sy eienaar hom so aan die werk vind, so besig vind, sê een vertaling, wanneer hy kom. Gelukkig is jy, broeder en suster, as die Here jou so besig sal vind, met dinge wat werklik saak maak, wanneer hy jou kom haal, hierdie jaar, volgende jaar, wanneer ook al. Wat is die dinge wat werklik saak maak, wat die Here van jou en van my vra? Ons kan lank daaroor praat. Aan die een kant is dit nie net kerklik godsdienstige dinge nie, dit dalk ook. Aan die ander kant gaan dit nie bloot oor sosiale betrokkenheid nie, net om goed te doen ter wille van goed doen nie. Jy beteken iets vir die koninkryk van God, as jy sy liefde uitstraal in heel praktiese sake, en selfs al kan jy nog net volhard in die gebed, voorbidding doen vir ander, doen jy wat die Here van jou vra, is jy die dienaar wat die Here besig sal vind, wanneer hy jou kom haal. Daar is 'n bekende gesegde wat aan die kerkhervormer Martin Luther toegeskryf word, wat lui, selfs al weet ek dat die wêreld môre vergaan, plant ek vandag nog 'n boom. Al weet ek die wêreld gaan môre vergaan, plant ek vandag nog 'n boom. Is onseker of Luther dit werklik gesê het, maar dis 'n treffende voorstelling van wat ons in die Bybel leer. Wees besig met wat opbouend is, met wat konstruktief is, nie bloot tydverdryf en uitleid nie, met wat opbouend is, leef jou roeping uit, selfs al weet jy nie of dit wat jy aanpak voltooi sal word nie, of daai boompie wat jy sal plant, sal groei en vrugte dra nie.
Ek lees nou die dag van een van my kollegas, eintlik my direkte voorganger by die teologiese skool, wat al goed in die 90er jare is. En ten spyte daarvan dat hy al werklik baie verswak is, het hy nog onlangs van soggens vroeg tot laat in die dag die nuwe Bybelvertaling in Zulu deurgewerk om te kyk of dit korrek is. En toe is vir hom gevra, maar waarom doen jy nog op hierdie stadium van jou lewe hierdie uitputtende werk? Toe haal hy die Latynse spreuk aan, terrar dum prosim, wat beteken ongeveer, mag ek verteer word terwyl ek nuttig is. Mag ek opgebruik word in diens, terrar dum prosim. In God se diens tree jy nooit af nie. Psalm 92 verwys na die regverdiges en noem hulle, in die gryse ouderdom sal hulle nog vrug dra. Of soos ons die psalm sing, die omdigting, selfs in hul ouderdom sal daar geen mindering kom van bloei en edele vrugte. Ons lewe word bestee in God se diens tot die einde toe. Romeine 12 vers 1, op grond van God se barmhartigheid stel ons onsself, ons liggame beskikbaar as lewende en heilige offers wat vir God aanneemlik is. En dan sê Romeine 12 vers 1, dis waaroor diens aan God werklik gaan. Offer. Lewende en heilige offers wat vir God aanneemlik is. As jy jouself offer, waaroor gaan dit? Oor jouself? Gaan oor die een aan wie jy jouself opoffer. Maar wat daarvan, broeder en suster? As die Here my kom haal, en daar is nog soveel onafgehandelde take, ten slotte net iets hieroor, oor hierdie vraag. Sê nou daardie boompie wat ek plant, kom tot niks. Of ek word werklik opgebruik, terwyl ek nuttig is. Of ek offer myself in sy diens, en daar is niks om te wys nie, skynbaar geen vrug op my arbeid nie. Is alles nie maar, soos in die boek Prediker staan, vergeefs en 'n gejaag na wind nie. Waarom? En dit bring ons eintlik terug by die eerste punt. Hang nie van my planne af nie. Of ek hierdie besigheid en of ek daardie taak sal afhandel nie. Deo volente, as die Here wil, wat hy van die werk van my hande maak, is sy saak, dis nie my saak nie, is sy saak. Dis nie ek wat bepaal of die werk van my hande hier op aarde gaan bly staan nie. Ons is nie hier om monumente te bou nie. Ons is hier om die Here te dien. Wat ons wel weet, is dat die Here uit genade waarde heg aan my inspanning in sy diens. Selfs al is dit onvolmaak, selfs al is dit onvoltooid, selfs al lyk dit vir my te vergeefs. Luister wat skryf die apostel Paulus in die wonderlike hoofstuk oor die opstanding, 1 Korintiërs 15. En onthou, hy skryf aan gewone lidmate, jonk en oud, ambagsmanne, huisvroue, vernaames en eenvoudiges, rykes en armes, wie ook al in die gemeente, want almal het 'n taak in diens van die Here. Luister, God gee aan ons die oorwinning deur ons Here Jesus Christus. Wees daarom standvastig en onwrikbaar. En wy julle ten volle aan die werk van die Here. Ywerig in diens van die Here. En dan die woorde, omdat julle weet
julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, voor U is ons as kleuters wat vir hulle pa of ma iets probeer teken, maar eintlik maar net krabbel. En dan neem U ons pogings met waardering en hang dit op en gee dit betekenis. Hoe groot is U genade ter wille van U ewige natuurlike Seun Jesus Christus. U noem ons U kinders en ons is dit ook. En van ons kant kom dit dat U Gees dit in ons bewerk. Ons wat van nature kinders van die bose is, dat ons 'n kinderhart het wat uitroep, Abba, Vader. En nou is ons voor U, ons weet alles gaan verby, ook ons eie lewe en ons eie wêreld, maar U bly ewig. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Ter wille van hom sal U trou nooit wankel of beswyk nie. Daarom kan ons weet, soos U beloof het, dat ons arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. En bid ons by die onguns van die tyd, o Here, bevestig U tog ons werk in ewigheid. Want uit U en deur U en tot U is alle dinge, aan U behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Broeders en susters, ons gaan sing. Psalm 90 vers 1 en 9. Kom ek lees vers 9. Laat ons U werk aanskou wat nooit beswyk nie. Laat van ons kroos U heerlikheid nie wyk nie. Laat oor ons aanlig al U lieflikhede. En Heer, verhoor ons in ons laaste bede. Bevestig by die onguns van die tyd. Bevestig tog ons werk in ewigheid. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met u almal. Amen.